Ek was so gesond toe ek nog die ouderdom 60 bereik het. Jy sal nie glo nie. Ek het gedink ek is die toonbeeld van gesondheid. Maar toe gebeur dit oornag. Een hartversaking, 'n tweede hartversaking volg. Mense, ek kry 'n bloedklont wat in my linkerbeen vaslaan en ek verloor my linkerbeen bokant die knie. Ek kom in die hospitaal en die dokters reken dat ek geen kans het om te lewe nie. Hulle reken nie dat ek lewendig uit die hospitaal uit sal gaan nie. Maar wonder bo wonder, met die Here se genade, hier sit ek 4 jaar later en ek lewe nog en dit gaan goed met my. En ek het begin om aanlyn besigheid te doen, want ek kon nie meer my normale werk doen wat ek gedoen het nie. Ek is nou 'n amputee, my linkerbeen is afgesit. Ek kan nie meer hard werk nie. Ek moet nou slimmer werk, smarter werk. En ek is so bly dat ek hierdie aanlyn besigheid gekry het wat ek nou doen. Hierdie aanlyn besigheid help my as 'n man wat nie so hard kan werk nie, wat slimmer moet werk, om in die gemak van my huis hier enigiets per transaksie te verdien van R1600 per transaksie. Hier is ene wat ek so 2-3 dae terug gemaak het, sommer vroeg in die oggend. Kyk, hier's nog 'n hele klomp payment notifications. Ek het al baie, baie transaksies gemaak waarmee ek enige iets verdien van R1600 tot R23 000 per transaksie. Dis wat moontlik is vir my, wat ek daagliks kan maak. Nou, eintlik so by my ongeluk het daar vir my bietjie geluk ook gekom. Die son skyn weer vir my en ek kan finansiëel oorleef sonder dat ek vandag my voorland 'n SASSA pensioen is en ek dalk iewers in iemand se buitekamer moes sit. Nou vandag kan ek weer glimlag. Nou as jy wil weet hoe ek dit doen, skryf vir my, wys my in die comments. Maar as jy baie ernstig is en jy wil daai inligting vinnig hê, stuur vir my 'n SMS. Stuur vir my 'n SMS met die woorde wys my. En ek gaan dadelik vir jou 'n link stuur wat vir jou al die video's met inligting gee wat vir jou presies wys hoe ek hierdie doen.